Die salary is after girl next door kwaliteite wat iemand soos Jennifer Aniston het. Ek dink dis definitief 'n groot deel van haar charme en sy het baie baie mooi oë en dan natuurlik haar pragtige dik swart hare. Baie lekker geweest. Dit was 'n experience. Ja, as mens eers die eerste paar foto's agter die regter, dan voel 'n mens heel gemaklik, maar ja, groot voorreg om so mooi gemaak te word en ja, so 'n wonderlike groep mense waarmee ons werk vandag, so hulle maak dit ook baie gemaklik.